10. Hier kom ek! Haha. Nou waar sal daai Janneman en Lindy wegkruip? O, ek moet net sê, daai Lindy is darem 'n mooi kind, jong. Sjoe, sy het die mooiste blou haartjies en as sy so naby my staan, dan kiel my maag so lekker. Sjoe. O, hallo maats. Ek sien nou eers julle is hier. Haha. Ons speel 'n bietjie wegkruipertjie. Julle moet vir my sê as jy vir Janneman en Lindy sien, hoor. O, en hello Terence. You are a great friend. You're my best friend in the whole world. Thank you for watching with us. Haha. Nou ja, toe waar is Janneman en Lindy? Wow, Lindy! Hoe laat jy my nou skrik, man? 1 2 3 blok vir Lindy. Help! Help! Kalm neer, Lindy. Wat skree jy so? 'n Spinnekop! Daar's 'n spinnekop! 'n Spinnekop? Ja, ek het hier agter die muur weggekruip. Toe loop daar 'n spinnekop oor my arm. Maar wat 'n spinnekop? Nou maar hoe bedoel jy nou wat 'n spinnekop? Man, was dit 'n groot harige ene of 'n klein daddy longleg met die maar beentjies of van daai kleintjies wat so spring? Ha, wat maak dit saak wat 'n spinnekop dit was? Hy het sulke lelike rooi oë en groot harerige pote gehad. Ek gril my dood. En is jy bang vir hom? Maar natuurlik is ek bang vir hom. Dis 'n spinnekop. Nie ek nie. Ek is vir niks bang nie. Nie eers vir 'n groot harerige een nie. Maar natuurlik nie. Ek het daar een by die huis. Sy naam is Pote. Ah, gril my sommer weer dood. O, gats, ek hoop nie dis dalk hy wat nou uitgekom het nie. Wel, as dit is, beter jy vir hom vang asseblief. Anders gaan ek nooit weer by jou kom speel nie. Maar ons het dan nou so lekker wegkruipertjie gespeel, maar nou gaan dit moeilik, want jy is bang vir 'n spinnekop. Maar ek kan nie help nie. Hy het sulke rooi oë en harerige pote. Lindy is bang vir 'n spinnekop. Lindy is bang vir 'n spinnekop. La, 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 la. Ag nee, Stampie, jy weet dit is eintlik nie mooi om vir iemand wat bang is te lag nie. Jy weet dit, nee. Maar hoekom nie? Dis dan baie snaaks. Wel, hoe sal jy voel as iemand vir jou lag as jy bang is? Man, dis 'n stupid vraag. Hoe dan so? Want ek skrik nie vir 'n koue pampoen nie, want ek is bang vir niks. Wag so 'n bietjie. Is jy seker, Sampie? Ek is doodseker. Ek dink nie dis heeltemal die waarheid nie. Onthou jy verlede week toe jy moes mondeling praat voor die klas? Ja. Jy het skielik gevries soos 'n yspilaar. Jy kon nie 'n woord uitkry nie. En jy het almal aangestaar met sulke groot pieringoë. Juffrou het toe maar vir jou gesê om te gaan sit. Klink vir my jy was bietjie bang, Sampie. Okay, miskien. Maar dit tel nie, Lindy. Jy's nou sommer net lelik. Natuurlik tel dit. Jy was bang en skaam. Ja, okay. Ek was skaam en dalk so klein bietjie bang. Ek was eintlik bang almal dink ek is stupid. Nou sien jy, almal van ons is tog die een of ander tyd vir iets of iemand bang. Of partykeer is ons nie skaam, soos 'n muis bang is vir 'n kat. Ja, okay, ons is skaam en bang, want ons is eintlik bang ander mense lag vir ons. Ja, daai het jy dit nou, Sampie. Lyk my jy skrik tog vir koue pampoen. Man, moenie my spot nie. Ek het nou die dag in die Bybel gelees hiervan. Kom ek vertel gou vir jou wat die Bybel sê oor skaam en bang wees. Okay. In Romeine 1 staan daar dat ons nie hoef skaam te wees om die goeie nuus van Jesus vir mense te vertel nie, want God gee ons krag. Sjoe. En in Psalm 27 staan daar dat God ons red. En daarom hoef ons vir niks of niemand bang te wees nie. Sjoe, Lindy, dit's nou regtig goeie nuus. Ek gaan probeer om nie meer so bang te wees vir mondeling by die skool nie. God is mos dan by my. Ja, en ek gaan nie weer bang wees vir spinnekoppe nie. Kom. OK. O ja, en ek gaan ook nie meer skaam wees om vir mense te vertel van Jesus nie. Ooh, nou is ek sommer baie bly. O, gats. Arme Janneman. Hy wonder seker al wat geword het van ons Lindy. Hy kruip nog heeltyd weg. Gits, ja, ons beter vir hom gaan soek. Nou ja toe, totsiens maatjie, tot volgende keer. Nou waar sal Janneman dan nou wegkruip?